Maureen Rogers is woedend. Sy sê haar huishouding is klein, maar sy betaal elke maand duisende rand vir water. Meneer, ek was al verskeie kere by die munisipale kantore gewees om navraag te gaan doen. Maar tot nou toe kon niemand vir my 'n bevredigende antwoord gee nie. Hulle gee elke keer net vir jou die extension date. Haar buurman het 'n munisipale rekening van R42,000 gekry. Die munisipaliteit het 'n verskoning gesoek deur te sê dat daar moet 'n lek aan my kant is. Dis die rede vir die groot waterlek, waterrekening. Ek het uit my patie te gaan om 'n plamme loodgieter te kry om my om te kon kyk en hy het gesê hy het geen lek gekry nie. Die belastingbetalersvereniging sê hy wil die munisipaliteit hof toe sleep. Ongelukkig weet ons dat tans nie net in Port Elizabeth en in Nelson Mandela gebied nie, maar ook landwyd mense ongelooflike water elektriese rekeninge kry, vernaam waterrekeninge. Ons weet nie of dit hulle rekeningssisteem foutief is nie of waar 'n probleem is nie, maar die probleem moet aangespreek word. Ons land is al reeds deur COVID in so finansiële situasie gedompel. Mense kan nie regskoste ook betaal terwyl hulle al reeds sukkel om kop bo water te hou, om ekstra water te koop net vir die tye wanneer nie water is nie. Die munisipaliteit ontken agter dat daar 'n probleem met hulle stelsel is. There are reasons, various reasons for a high bill. Either there's a underground water leak or else maybe there's an account that has not been paid for some time, or maybe someone made an arrangement to pay an account and she or he has neglected the payment of that account. Nikki sê dit is soms moeilik om toegang tot arbeid te kry om meterlesings te doen.